verskoon maar. So die klank kom hier, so the sound is coming from there, so as ek hom optel, alright, so dit is nie as ek enigiets doen nie, maar as jy is die rebound, en dit is letterlik in die shock, ek dink, so as jy hom 'n bietjie afdruk en optel, maak hy so, en dit is asof hy hier bo kap, nee, ouens sê is 'n nuwe shock, so ja, dan kan jy hoor as ek druk en los. Maak hy so, ek weet nie wat dit is nie.